goeiedag. Dankie dat ons op hierdie manier by jou aan huis kan kom kuier. En mag dit dan ook vandag vir jou in hierdie besondere naweek en besondere ervaring ook wees. Ek wil graag vanmiddag uitkom by 'n gedeelte in Markus hoofstuk 2. En ek wil jou uitnooi om asseblief een of ander tyd hierdie naweek die voorafgaande gedeelte, Markus hoofstuk 4, toch die voorafgaande gedeelte ook net weer te kyk daarna, want ons kan nie die gedeelte interpreteer sonder dat een mens regtig kyk wat in die voorafgaande gedeelte aangaan nie. Nou, in kort gaan het daar oor dat Jesus op die see in 'n skuit gaan sit het. Dit is nogal vreemd. Ek sou in 'n skuit op die see gaan sit het, wat my laat vermoed dat hierdie anders onvolgorde ook vir ons iets wil sê. Op die see, sy koningskap, in 'n skuit. En dan volg daar 'n paar dinge, waar hy onder meer vir die mense, die menigte daar sê, luister hier, met ander woorde fokus op wat ek sê. Dit word 'n paar keer herhaal, met ander woorde ook. Wie ore het om te kan hoor, moet luister. En later selfs hierdie woorde, as iemand ore het en kan hoor, moet hy luister. En hy lig hiervan dan nou ons teksgedeelte. Ek lees het en daarna wil ek graag enkele gedagtes met jou deel. Jesus maak die storm stil. Dit is Markus 4 vanaf vers 35. Laat daardie middag, sê Jesus vir sy disippels, kom, ons vaar oor kant toe. Hulle toe die mense wat daar was, daar laat bly, en ons saamgeneem in die skuit waarin hy gesit het. Daar was ook nog ander skuite by. Skielik het daar 'n groot storm losgebars, en die golwe het in die skuit geslaan, sodat die skuit al begin vol word het. Jesus het op die bank in die agtersteuwe gelê en slaap. Hulle maak hom wakker en sê vir hom, Meneer, gee u dan nie om dat ons vergaan nie? Hy staan toe op, bestraf die wind en vir die see, hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Hulle is met groot ontzag gevul en het mekaar gesê, wie kan hy toch wees dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Wie kon dit voorsien wat intussen gebeur het? Ek wil as vertrekpunt gebruik Ellen Payton se aangrypende boek, naamlik Cry, Beloved Country, geskrywe in 1944. En toe op die kop 50 jaar daarna, 1994, 'n nuwe grondwet, en die ganse wêreld sien met verwagting uit dat hierdie nasie, die reënboognasie, in beweging sal kom. En toe, teen alle verwagtinge in, is daar mense wat begin om ondersoek in te stel. Uiteindelik Raymond Zondo, die regter, wat bevind, daar is konkrete bewyse vir staatskaping. En nou is my vraag vandag vir jou, vir ons allemaal, wat onder die son het 'n mens in 'n tyd soos hierdie nodig om staande te kan bly? In ons skrifgedeelte bars die storm los en ons sien hoe dat die disippels begin om te reageer. Nou, ons het nie veel inligting in die bepaalde teksgedeelte, ook die ander twee evangelies wat vertel van die storm wat stil geword het nie, maar het is toch duidelik dat hulle sou oorvaar vanuit die weste aan die Galilea kant van die see van Galilea in 'n oostelike rigting. Met ander woorde, die storm het na alle waarskynlikheid in 'n oostelike rigting weswaarts beweeg. Nou, omdat hulle begin het om te vaar, is dit toch aanduiding hulle het nie geroei nie, of wel nou nie op daai stadium nie. En daarom was daar na alle waarskynlike mas met een of ander vorm van 'n seil, en die disippels het saam met hom in die skuit geklim. Ek wil aanvaar dat vier van hulle
Die eerstes was wat ingeklim het, Simon Petrus en sy broer Andreas, en daarna die twee seuns van Zebedeus, of die manne van die donder, soos wat Jezus op een onverklaarbare wijze aan hulle een bepaalde naam gegee het, namelijk Jakobus en Johannes. En dit was hulle al vier of sommige van hulle wat die suil hanteer het. En toe die storm los was, enig een wat al in een bootje was, weet dat jy moet teen die wind invaar, teen die golwe in, want as jy so omdraai, is daar moeilijkheid, want die sterk kant van die skuit is aan die voorkant, die achterkant het minder hout gehad as die boeg wat die branders so breek. En toe die storm regtig los was, wat die wind en die golwe betref, moet die mens aanvaar dat hy instinctief die suil afgetrek het, die suil het sak het, en die roeispane uitgehaal het, en dat hierdie vier vissers, want die ander is die vissermanne nie, ek kan my ook nie indink dat Levi, wat een tollenaar was, dat hy op daai stadium een roeispaan of een suil in sy hande sou geneem het nie. En typisch van iemand wat teen een storm invaar, roei jy met jou rug teen die wind en die golwe, en sit jy geboe om die nattigheid van die sagte deel van jou lyf af weg te hou. Ek wil aanvaar dat Johannes, wat by geleentheid, daar tydens Jesus' verhoor, selfs uit sy klere uit weggehardloop het, dalk miskien op daai stadium begin dink het, hier moet ek uit, want wat sien al elf van hulle? Die kus van waar ons vertrek het, waar ons die hele dag, die disciples waarskynlik die naaste aan die golwe, op die strand geluister het na Jesus. Nou, so reageer ons as mens ook maar as jy in een of ander storm jouself bevind. Jy doen bepaalde dinge, jy neem bepaalde besluite. As dit gaan oor finansies, dan skaal jy af. As dit moet, dan verkoop jy of jy gee elkaar weg, as jy nie nog verdere uitgawes met die bepaalde voertuig wil aangaan nie. Skaal af na kleiner huis. Jy klou vas aan die werk wat jy het, en as mama nog altyd maar net een thuisskipper was, dan gaan soek die hoof van die huis, die man, en die vrou in die huis, na haar vir extra inkomste. Jy dink ook oor jou vakantieplanne. Jy dink oor die uitgawes rakende die kinders. Moet ons jy dalk afskaal wat hulle maandelikse sakgeldjie betref. Moet ons die dalk minder ry ook, of degeliker beplan die oomblik wanneer ons ry? Die disciples in die storm, so wil het my voorkom, het gedink, ons gaan op ons eie, in die water, in die golwe, teen die wind in, staande bly. En na alle waarskynlikheid probeer om deur die storm te beweeg, totdat die storm uitgewoed het, en dan die suil gebruik en oorvaar na die oorkant. My vraag is echter, is dit al wat die mens kan doen? Is dit die stuk mensgerigtheid om met jou eie planne te probeer om in een of ander storm, ook ons uit die Afrikaanse storm van vandag, om te probeer om en staande te bly nie? Kyk ons die dag dikwijls die allerbelangrikste mis. Vraag is, wat het die disciples in die storm misgekyk? Hulle het gekyk na waar die wind vandaan kom, waar die golwe vandaan kom, en verlangen teruggekyk na die weste van waar hulle vertrek het, waar die skare miskien hier en daar nog in groepjes gestaan het, na die gelykenisse wat vertel in hoofstuk 4, van die saaier, die saad, en dan ook die kleinste vorm van saad wat jy kry, waarmee hoofstuk 4 dan ook afsluit. En daar achter, in die agtersteuwe van die skuit, is slapende figuur. Ek dink dat hulle soos ons dikwels die noodwiel miskyk, want ek het toch die ander vier wiele van my voertuig. En in die kattebak, onder die maaikie, dikwijls onder een plant ook, veilig vastgemaak, lê die noodwiel. Ek haal hom net uit,
as my eie planne skibreek gelei het. In die bepaalde geval, ter allerlaaste, as 'n noodweer, vir oulaas om behoue te kan bly, sien hulle vir Jesus raak. Jesus lê in die agtersteuwe van die skuit, rustig en slaap. Dit word nie verduidelik, hoekom nie, moontlik was hy moeg. Dalk is sy rustige houding 'n aanduiding ook van sy koningskap. Want eintlik vind hy nie sy sekuriteit in 'n skuit wat lê in dobber voor die storm, of 'n skuit wat skommel in die storm. Die sekuriteit van sy koningskap is veranker binnen die onbegryplike, onverklaarbare verhouding van Vader, Seun en Heilige Gees. En toe hulle hom wakker maak, word daar ook nie precies gesê wat gebeur het nie. Maar is my duidelik, dat hy nie terwyl hy gelê het, sy oë oopgemaak het. Dit word ook nie gesê, dat hy regop gaan sit het nie. Om die waarheid te sê, hy het opgestaan. Te midde van die feit, dat hulle met wit kneukels vasgehou het aan die skuit, moontlik ook al die roeispane gelos het of oorboord gegooi het, want hulle gaan nou sink, staan hy in die wankelende skuit, staan hy op, staan hy vas, staan hy regop, koninklik, en hy spreek die wind aan, amper soos wat ons vir hond sal sê, buite, of gaan lê nou, en hy beveel ook vir die golwe, om op te hou, om te bedaar, en breek daar 'n doodse stilte uit. My vraag van vandag is ook sy vraag vir sy disippels, want hy pas vir hulle vertel hoe dat hy die koninkryk in hulle lewens tot stand wil laat kom. Hy is die saaier. Hy saai die saad by wyse van gelykenis. En dan heel laaste, 'n piepklein saaitjie, wat eintlik half onopsigtelik ontkiem en vrug dra. En hy vra vir hulle, waarom? Waarom is julle dan bang? Mense dink dat hy self so gesig het, want die hele dag was hy besig met sy prediking. By meer as een geleentheid lê hy uit wat hulle moet verstaan, met meer as een geleentheid roep hy hulle op om te luister. Daarom dan die vraag, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? En eintlik, as een mens die ander evangelies lees, dan besef een mens dat hierdie is maar 'n inleiding met betrekking tot die heel grootse storm wat in hulle lewens sou uitbreek. Gaan lees gerus Johannes hoofstuk 14. Daar staan dit koninklik opgeteken Jesus se optrede. Hy sê vir hulle, ek gaan weg na my Vader toe. Ek gaan om vir julle plek voor te berei. Daarna gaan ek julle kom haal. En dan hierdie woorde, ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Ek sal die Vader vra, en hy sal vir julle ander voorspraak stuur, om vir ewig by julle te wees. Vir ewig by julle te wees. Namelijk die Gees van die waarheid, hy sal by julle bly en in julle wees. Gaan kyk weer na die inleidende verse tot ons teksgedeelte. Dit staan daar dat daar ook ander skuite was. En dit was Jesus' beperking. Hy kon menslik, goddelik, persoonlik net in een van hierdie skuite teenwoordig wees. Maar nie in almal tegelyk. Maar die Gees van die waarheid kan wel oral wees. Ek sou graag wil hê, as dit moontlik is, dat julle die video vir 'n oombliekie sou stop,
en dan self dink en vir mekaar dalk vra, wat is jou insig met betrekking tot hierdie ander voorspraak, die Heilige Gees? Wie en wat? Hoe verstaan julle hom? Is hy 'n invloed? Is hy 'n mag? Of is hy dalk een of ander spookagtige wees? Of verstaan jy dit ook so, dat hy die derde persoon van die goddelike drie eenheid is? En nou in Griek staan daar, dat daar 'n ander voorspraak gestuur sal word, 'n ander parakleet. Daar is baie Afrikaanse woorde waarmee ons sy ambtstaak mee kan beskrywe. Bijvoorbeeld, 'n advokaat, bystand, pleitbesorger, ek wil amper tongeriekie sê, 'n openbare beskermer, 'n saakbehartiger, 'n voorspraak. Ek sou verkies om dit selfs te vertaal met die woordjie, 'n weldoener. En wat gaan hy doen? Om vir jou, vir julle as egpaar, vir julle as gesin, vir ons as Christen in hierdie wonderlike land waar ons woon, opnuut te herinner daaraan, dat God vir ons omgee, dat hy eintlik in die naam van die Heilige Gees ook in ons situasie teenwoordig is, om ons opnuut vir ewig daaraan te herinner, dat hy iets sal doen om die chaos wat ons huidiglik ondervind, om dit op te ruim. Om die winde wat jou lewe verwoes, stil te maak. Om die seënstorms wat jou bedreig, te beveel, hou op, kom tot bedaring. As jy eendag onder in die Kaap kom, gaan staan en gaan soek 'n bietjie by Bloubergstraat. Op 'n klein houtbankie, agter die bankie, is daar 'n plaatje aangebring met hierdie woorde waarmee ek vanmiddag wil afsluit. Life is not about waiting for the storm to pass. Life is about learning how to dance in the rain. I hope your day is filled with the music of God. 'N mooi dag. 'N geseënde naweek. Tot ziens.